Baie welkom by Melk in jou tee tyd en ons het verlede keer met Magda Rory gesels oor haar verskriklike gebeurtenis waardeur sy gegaan het. Maar ek weet die vraag op almal se lippe was, wat het met die helikopter gebeur? Nou, ons gaan net vinnig gou die storie vertel weer, dat ons net, ek wil die Engelse woord recap gebruik, maar dis nou nie die reg. Maar welkom terug. Baie dankie. Magda, hulle was, sy en haar man was in 'n vliegtuig of helikopter ongeluk en haar man is in die ongeluk oorlede. Maar ons het so lekker gesels en ek smal oor hoe jy dit praat en dit waarmee jy weer deurgegaan het tydens jou operasie, hoe die Here regtig by jou was, maar ons gaan daar nou terugkom. Ja. Maar kom ons sê net vir hulle, wat het met die helikopter gebeur, want jou kinders het gevlieg en alles was okay, en toe klim jy in saam met jou man, en toe hoor jy net 'n geluid. Ja, net so klap geluid. Die gevolgtrekking was, daar was te min brandstof in. So dit was, hy was doodsekerheid genoeg brandstof in, en maar iewerster het dit, alhoewel dit soos alles het word betwis, maar dit was die aviation se gevolg dat daar was te min brandstof in. So dit was die conclusie eintlik gewees op die einde. Sure. Alhoewel dit nog steeds 'n twisvraag is, maar dit was wat tot gevolgtrekking gekom. Maar dis vreemd, want jy het 'n klap geluid gehoor. Ja, ek het 'n klap geluid gehoor, net so klap geluid. Dit klink vir my soos die router wat gestop het. So so dit kan nou baie, nee, ek is ook 'n kenner nie. So ek gaan nou maar net op wat ek hoor en wat ek ondervind het. Dit was wat gesê is. Ja. Maar voor jy ek moes jou laas keer net stop daar by die rehab waar jou rehab betaal is. Ja. Wat ook, weet, dit is net 'n wonderwerk en waar 'n boer inbetaal het sodat jy kon weer vlieg. Ja. Maar daai situasie waar die Here by jou was in jou operasie, tydens die operasie, en toe jou man moes verloor het, jy was nog nie heeltemal eintlik bewus. Jy weet hy's weg, maar jy het nog nie regtig daai realiteit in die oë gestaar en jou kinders gesien nie, want dit was COVID. Ja. Maar wat vir interessant was en mooi was, waar jy sê die Here het jou begin voorberei alreeds, hy het jou klaar begin gesond maak, of emosioneel herstel. Ja. En ek wonder of dit nie was so dat jy reg was om jou kinders te kon deur dit help nie. Ja, ek is seker. Ek is seker, want ek kon hulle toe nie sien nie, en toe ek in die rehab kom, toe sê hulle vir my, goed, jy het bloedklonte, jy kan nie bly nie. En oornag moes hulle my twee skuif van daar af Steve Biko toe, om eers die bloed te verdun. En ek is kwaad, 9 die nag skuif hulle my. En hoe lank was dit nou wat jy toe nou in die hospitaal was oorspronklik? In Baragwana was ek toe nou oor 'n maand. Sure. So toe ek net in die rehab, en toe ek in die rehab is, toe ek bloedklonte, toe skuif hulle my weer die nag oor na Steve Biko toe, om eers die bloedklonte op te los, voor hulle met die rehab kan begin. En ek is kwaad, ek sê vir die Here, nou nog langer, ek kan nie my kinders sien nie. En ons klim in die, ach man, dis so interessant, maar net in hy rikkie van die rehab af na Steve Biko toe, het ek die amazingste ambulance mense. Dit is soeke awesome mense, en hulle sê vir my, ma'am, what can we do to make you more happy? You look so sad. Ek sê, yes, I have to go to Steve Biko now. En ek sê, I need coffee, I need proper coffee, because I love coffee. Hulle stop by al wat ek raadje, so zigzags, tot in hy kort stikkie, om net my koffie te kry. En hulle kry nergens koffie, en op 'n stadium stop ek maar die deur vlieg, so, I've got proper coffee, man! En hy druk sy hand so, en die koffie in die hand, het kom somme net, en ek begin te drink, hulle sê, are you happy now? Ek sê, yes, all I need now is a coffee song, can you sing me a coffee song? En al vier van hulle trek weg op hulle eie noot, op hulle eie liedjie, op hulle eie twins, sê, jy sal weet, en hulle begin te sing a coffee song, elke dis eie liedjie. So ons het omtrent a joy is right gehad, so dit is wat die Here ook doen, hy in jou sadness, bring hy vir jou blydskap. Die kleinste dingetjies, a proper cup of coffee. So hy vat die koffie en ons drink tot in Steve Biko, en daar was ek gewees, en die volgende oggend sê die sister vir my, why is your spirit so heavy? And ek sê, for, because I haven't seen my children yet. Ek sê, I haven't mourned my husband, I haven't seen my children, en elke keer as ek Christ wil mourn, dan sê ek vir die Here, asseblief sit hom in 'n ander blok, daar's 'n blok in die dak, sit hom in daai blok, ek kan nie nou mourn nie, my liggaam moet eers gesond word, so sit hom in daai dak, Here, sit daai hartseer in daai kol, en elke keer van die Heilige Gees, en hy sit dit in daai kol, dat ek nie daai verskriklike las op my het nie, want ek moet eers regkom. En dan sit ek hom in daai kol, en op 'n stadium sê hy sê vir my, onthou net, want ek vra oor lewe en dood, en hy sê vir my, onthou, ek het beheer oor lewe en dood.
dood. Hy sê vir my is dood nie wanneer jy jou man begrawe nie wat vir jou dood is en wanneer jy afskeid neem nie, maar die dag aan die einde wanneer ek my kop wegdraai en sê ek ken jou nie. Dis vir my dood. So ek het mag oor lewe en dood. Hy sê vir my selfde tyd sê Matteus is dit Matteus 5 van die disippels wat oor die water vaar en die storm wat kom en hulle en hulle slaap en hulle sê Here, u slaap terwyl ons in die storm is en hy sê vir my mag jy storm is nie oor nie. Maar ek het beheer oor jou storm. So as jy weer voel jy kan nie, kom lê by my in die boot. En ek het hoeveel keer al in die boot gaan lê by hom in daai skei. Maar sy sê vir my, "Why is your spirit so heavy?" Ek sê, "I haven't seen my children yet." En sy sê, "Oh, you're going to see them today." En ek dog ek hoor haar nie reg nie. En ek raak aan die slaap en ek sy sê, "Phone, you're going to see them today." Ek dog hoor dis COVID, hallo. Maar klim op my telefoon, Annelien bring is my sussie, bring net my kinders. En toe ek wakker word, die staan my kinders voor my bed, maar ons het so gehuil. Dit was die grootste oomblik en wat my kan my kinders sien en jy sal dink is diep in alles maar 'n man my seun dadelik my bedde goed op het jy voete mamma kan hulle beweeg het jy hande mamma werk hulle mamma is jy okay mamma en my dogter huil net verstaan so en toe hulle weg is daai oomblik toe hulle weg is toe sê die Here vir my jou ompad is my deurpad. So wat vir jou ompad is, is my deurpad, sodat jou kinders kon sien. So dis hoekom jy hier is. Dis kom jy vir Steve Biko toe. Ah, ja, Steve Biko is. En so dit was dit was 'n groot oomblik. So die Here met my gewerk en op die ouene van die dag is die bloed verdun en ek kon terug gaan rehab toe. En die rehab proses kon begin wat spoedig begin het, want toe druk hulle my. Kyk, hulle vat nie nonsens nie. Jy is dadelik op en hulle begin jou stoot, hulle begin jou vat vir jy moet jou boude skuif, jy moet leer loop, dit was 'n omtrente proses gewees. So daar het ek vir die eerste keer toe leer loop en daar was ek omtrent so oor die 2 weke en toe ek van daar af terug huis toe en by die huis was ek skaars 'n week gewees en toe ek eendag staan toe sê ek vir my boetie, "Wat het ek nie?" Hy sê, "Sis, jy het alles in jou hande, jy maar nie jou krikke nie." Toe ek my krikke vergeet in die kamer, toe loop ek. Wow. So dis net die Here, maar ek het nog steeds geen gevoel in my onderlyf nie. Ek kan glad niks voel as ek agterslaan vloed of ek jou slaan. So ek het nog nie gevoel terug in my onderlyf nie, maar ek vertrou die Here het sy tyd. Dit is soos 'n nerf, al die nerves is af, sinewese is af. So so die voete is dood, die alles, maar ek loop, prys die Here, ek loop. Ek kan so ek kom oor die weg en hy's goed. Hy is absoluut net so getrou. Jy sê ek my eerste vraag is was hy kwaad vir die Here oor Chris? Nee, ek moet eerlik sê en dit kan ek eerlik sê ek was nie kwaad vir die Here oor Chris nie. Ek het vrae gehad in een van die hospitale is 'n vrou besig om 'n man uit te skel oor die telefoon, verskriklik lelik uit te skel. En my eerste vraag, Here, maar hulle is nog gelukkig, maar ek is nie meer nie. My man was so, hy was die amazingste mens, lief vir die Here. En oombliklik sê hy vir my, wie's God? Jy of ek? Wie weet wie moet gaan? Jy of ek? Ja. En ek moes daar repent. Here, as ek oordeel, ek vra vergewe my, ek is nie God nie, ek kan nie oordeel nie. Mm. Ek vra I repent from that. So dit was die meeste, maar vergifnis is belangrik. Die oomblik toe ek in daai water is, toe Chris weg is en ek by my sinne so 'n bietjie half kom, toe is dit asof die Here vir myself sê, vergewe. En vir die pilot. Mm. En in daai water, in daai demekaargheid, onthou ek dit so goed. Kyk ek so op teen 'n helikopter vas en ek sê Here, ek vergewe hom, ek spreek hom vry. Dit was nie as pres nie, ek spreek hom vry. Ja. Ek spreek hom vry. En ek kan vir jou tot vandag toe sê ek het nog nooit weer 'n ding teen hom of niks nie. What must be, dit is in die Here se hande. En jy moet net besef God is 'n realiteit, God is 'n werklikheid. Gaan oor wat ons voorbereiding tref vir hierna. So jou fokus moenie hier wees nie, jou fokus moet op hierna wees. Maar ja, daar kom moeilike tye wat jy voel, joeg, Here, ek mis hom ontsaglik baie. Maar die Here se teenwoordigheid is so kragtig in daai tye ook, dat as ek voel die oggend ek sit my voet in die Here en ek het geen gevoel nie en ek voel ek wil onder daai bed inseil, dan kom daar iets by my wat sê, Magda, Psalm 18:17, ek kies lewe. Deuteronomium sê kies lewe, hy sê en ek hou die hemele roep ek as getuie wat jy kies. So kies lewe, om lewe te kies is elke oggend besluit, dis 'n nuwe besluit elke oggend. En dan staan ek op my voet en ek stap en ek kom eruit en ek gooi my kinders se deure oop en ek begin by die een goeiemôre my son skyn en by die ander een opstaan en hulle is almal baie kwaad vir mamma. Maar dit is ons kies lewe, God is lewe. So jy rejoice want hy los jou nie 'n sekond alleen nie. So
En jou kinders, hoe het hulle deur dit gegaan? Het is, want, ja, het is taf. Sissy was 14. Ja, ja, sy was 14. En Boetie was 21. Die eerste oomblik toe ek al sien, toe sê sy vir my, nou kan papa nie meer saam met my my matriek afskeid rokies. Ek toch hier is, hy is graad 8. My vader sy dink al daar aan. So dit was vir haar baie groot. Haar pa kan nie saam met haar matriek afskeid rokies nie. En sy het 'n manier om aan die Here sy klou. My seun het baie vrae gehad en hy was kwaad vir die Here. En hoe kan die Here sy pa vat? Hy is op 'n punt. Hy was nog jonk. Hy het net sy eerste jaar klaar geswat. Toe hoor ek in die hospitaal hy wil opskop na sy eerste jaar want toe Chris oorlede. En my man was so oor Christian in die oggende met COVID mag jy nie niks nie. Dan sit hy daar oor kan die plek waar Christian studeer het. En dan swat ou Christian en dan kom hy uit en dan as hy moedeloos raak stappe uit, dan sit sy pa buite in sy bakkie op die rekenaar en werk, net om daar te wees as Christian om dalk nodig het, sit hy in sy bakkie en werk. En daai oomblikke was vir hulle verskriklik groot, die bonding tyd. En in sy tweede jaar toe wil hy nie meer studeer nie. En ek laat hom uit die hospitaal weet, daar is nie 'n manier nie, ons byt vast, die Here is met ons, jy sal klaar maak. En hy klaar studeer 3D animation, hy klaar geswat, en ek is die Here ewig dankbaar. Hy het hom nie gelos nie. Hy het nog baie keer seer en hanteer dit albei verskillend. En die een sal dit in die stort uitwoed en die ander een sal hom kombers oor op trek en dan dink ek hoor dit nie, maar jy weet dit. Maar hulle hou vas aan die Here en ek moet sê ons stap elke dag net sterker en sterker in die Here. So, dit is ek weet nie, dit is net is genade op genade. En dit was 'n uitdaging finansieel ook, want daar's daai inkomste weg en jy was reeds bietjie want dit was COVID. Ja, ek weet jy nie, ek weet ons nie met tyd nie, maar ek staan die oggend. Nee, ons het bietjie tyd. Ek staan die oggend maak ek koffie voor ons vlieg. Daai oggend wat ek net voor ons ry om te gaan vlieg. Maak ek koffie en dit COVID is heavy geweest want my man het 'n besigheid wat hy van leweransiers afhanklik is en sy kon niks aanskaf om sy werk te doen nie. En ek staan voor die ketel en ek sê vir die Here, ons het 'n miracle nodig. Ons het 'n wonderwerk nodig. Here, ons het nie finansies nie. Ons het 'n wonderwerk vandag nodig. Here, en ek begin en soos wat hy met my gepraat het die ander keer, praat hy weer daai oomblik met my. Hy sê, "Wie dien wie? Dien jy my of dien ek jou?" Sure. En ek sê, Here, ek is jammer, ek vra net, Here, ons het 'n miracle nodig. En ek sê dit vir Chris, en Chris sê vir my, my vrou, die Here voorsien altyd. Mm. En 3 ure later is hy oorlede. En dit is moeilik, vooral met die uitdagings fisies, is dit moeilik finansieel, maar soos ek sê, die Here los jou nooit, jy hou net vas, en jy weet, hy voorsien in elke behoefte, hy weet wat jy nodig het. Nou, dit is 3 jaar terug, nie? Ja. Januari was het 3 jaar terug. En ek denk dit is een rouproses. Ja. Dit, ek weet nie, ek moet myself al dink, ja, hoe kom jy daar deur? Vooral as dit jou maaikie was, jou maaikie. Baie awesome. En, maar wat, as jy nou sou terugkyk na alles, was daar vir jou kere waar jy, was daar iets wat vir jou gesê, something's going to happen? Want 'n voorgevoel, soos 'n tipe voorgevoel, voorbereiding. Voorbereiding, of glad nie. Want, weet jy, is nou so interessant van COVID nie, baie mense het nie eers COVID gekry nie, maar dan het sulke goed gebeur. Ja. My pa was een van daai, hy het net ook gesê, hy sal nie COVID kry nie, en hy het waaragtig nie COVID gekry nie, maar daarna te kry stage 4 kanker binnen 3 maande weg. Dit was my soos, kon hy nie maar COVID gekry het en net okay gewees het, jy weet, want jy soek daai mens, jy mis daai mens. Ja. Want ek dink, dit is die aardse, en dan sê mense vir my man, hou net, hy is op die beste plek. En hy is. Ja. Hulle is op die beste plekke, maar vir ons is nog nie daar nie. Ja, ja. Nee, ek moet sê regtig, ek het nie die voorgevoel gekry nie. Ek moet sê, ek het vanoggend toe dink ek daaraan toe klaar maak. Daar was tye wat jy daaraan gedink het as dit sou moes gebeur. Maar jy dit nooit, ons het altyd gespot, en sê vir my, nee, sê hy, was nie manier dat hy ooit, dat hy na my sal gaan nie, hy sê, want ek sal wel moed begrawe, sê ek nooit nie, hy sê, my jy en my vrou, hy sê, jy sal moet rente kraut kry, want as ons jou begrawe, het ons klaar hele paviljoen stadion vol, maar vir my sal het moet rente kraut wees, en ek sal vir jou sê, hy het soveel impak op mense se lewens gehad, dat die auditorium was uitgepakt,
pak vir sy begraf, vir sy memorial gewees, en ons het dit eers gedoen na ek uit is. So, dit is dis regtig daai ding, maar wat ek daar vir jou wil sê, is van daai van, ons het hulle nodig, ons soek hulle, ons smag na hulle. Ek hoor iets op die radio van iemand wat 'n getuienis gee en praat, en sê van hoe maklik is dit vir 'n dokter om te sê, come in, I can heal you. En as jy instap, dan kan hy jou nie heal nie. Hy sê vir jou, sorry, ek kan niks vir jou doen nie. Maar hoekom moet jy die bordjie op, I can heal you. En toe, haal dat bordjie af, want jy, dit wat jy sê is nie, dit wat jy doen nie, dit wat jy getuig is nie, dit wie jy is nie. En die Here is besig om my daar uit te daag. Magda, hoe vertrou jy my werklik? Daai bordjie wat uithang. Ja. Jy sê jy vertrou my, maar kan ek dit in jou lewe sien? Anders laat die bordjie sak, want dan het jy nie regte verhouding met my nie. So, dis daai ding wat ons moet leef. Here, ek vertrou jy ten volle. Verstaan ek? Nee, maar ek vertrou. So, ja, dit, ek hoor precies, het daai longing, het daai desire, ja. Maar die Heilige Gees is regtig besig, dink ek, in tye soos nou, is hy ernstig besig om die kerk nader te trek en ons in 'n rigting te bring waar jy moet besef, hierdie is nie waaroor dit gaan nie, dis tydelik, Here, maar my fokus is op u. So, ja, daai ding, ek hoor precies. Ja, ek moet sê, die laaste paar weke hoor ek baie mense sê, dit gaan sleg met mense, finansieel, ja. Emotioneel, ja. Met die petrolpryse, die ja. Alles wat nou skeefloop, die verkiesing en ek het net vanoggend daar was bietjie reactions by die huis van goed loop net skeef. Ja. En ons almal so te neergedruk, jy weet, almal so kappe deprou ons En ek het in die kar geklim ek het nou begin ry en ek het net besef die Here sê ons moet gesag neem. Ons moet die autoriteit neem. Ja. So ons het 'n keuse of ons gaan 'n depro kap en ons self vreeslik jammer kry en sjokolade eet of gaan ons autoriteit in die gees vat vir die situasies waarin ons in is. Want die Satan kom en hy wil al hierdie goeietjies bring om ons seer te maak. Dis reg. Of ons fokus weg te vat. En ek het gister nog 'n preek geluister van, want die Here sê vir my, ek moet wag. Ek is nie 'n wagger nie. Ja, ek is 'n klok. Ek is nie. Nee, ek is 'n klok. Weet, en toe sê die, toe preek die ou, toe sê, a waiter serves, terwyl hy wait. Ja. Nee, ja. Maar, om te dink dat jy, as jy moet wag, dit is nie tyd wat vermors word nie. Dit is die Here wat besig is om te werk. Ja. Het sy op jou, in jou gees, of dan nou in die situasie wat hy mee voorberei. Ja, hy is besig om jou gereed te maak. Ja. Want jy is nog nie gereed nie. So, jy dink jy is gereed. Ja, jy dink jy is gereed, maar jy is nog nie gereed nie. Jy is busy preparing jou. So, daai oomblik as dit gebeur, want jy is in sy wil, jy is in sy plan. So, dit, jy moet net absoluut, soos jy sê, hou jou fokus op hom. Hou jou fokus, en is maklik om het hier te sit op al die issues. Maar Here help ons, dat ons fokus terugbring op u, en u soek met alles in ons. Iets wat die hele tyd op my kom, dit is maar die Heilige Gees groot, daai liedjie van God, you're so good. En dit is dis daai ding wat ons uitroep en wat ons leef vir die wêreld daar buite. Maak ten spyte van al ons dinge, he's still a good God. Yeah. He's still a gracious God. Good en ja, good father. So ja, dis daai ding wat jou desire moet wees om net dieper en meer van hom te kry. So so that you can run the full race en gaan ten volle sonder om af te slek. Wat se woord of hoop? Behalwe nou God is so good. Ja. Ja. Kan jy vir die mense sê? Want daar's mense wat swaar kry. Ja, ja. En ek praat nie net finansieel nie, maar emosioneel. Ja, het hulle fysies. Meer, hulle weet nie meer of hulle kan nie. Ja, of hulle daai volgende tree mee kan gaan. Hulle weet nie of hulle mee kan opstaan nie. Ja. Ek kan een ding sê en dit is ek kan net praat uit my eie lewe uit. Al wat ek kan sê wat my regtig deurvat en ek is nie 'n Superman nie, but I serve a super God, so ek het ook my moeilike tye, en ek het ook tye wat ek regtig voel, soos ek nou gesê het, wat ek eerder onder die bed in wil klim, en al wat my oplig, en wat my weer ophelp, is nie mense nie, glo my, ek het, you can try that one, people can't lift you up, hulle kan jou bemoedig, hulle kan jou aanmoedig, hou aan, en nie mag dat het sal beter gaan, en soos jy nou gesê, hulle is op 'n beter plek, en ach, al die dingetjies wat gesê word, nie maar die ekonomie sal draai, nie maar jy sal weer werk kry, wat het ook al mag wees, wat die uitdaging is, maar al wat ek my rus kry, is om rarig, en partykeer sleep ek hierdie voete tot op my knie, en ek sukkel om my knie te kom en op te kom, maar ek gaan op my knie, en ek begin net met hom te praat, nie hierdie verskriklike gebed, net ek stort myself uit vir hom. En die oomblik as ek daai ding van, Here, ek kan nie meer nie, ek
kan nie meer nie. Ek weet nie wat môre inhou nie. Ek weet nie eens van my volgende tree nie, Here. Ek bring dit vanmôre vir U, maar ek loof U want ek weet in Psalm. Ek loof U want ek weet U is my God. Ek weet U is my Pa. Ek weet U ken my behoeftes. Ek weet U ken my hart. So om alles uit vir hom, net vir hom uit te stort en om te begin net te loof en te prys, al is dit een woord. I know you're a good God. I know you're a good God. En die Heilige Gees begin oorvat en die Heilige Gees beoorvat. So jou krag lê net in die Here. Jou krag lê net in die feit dat jy op jou knieën nog kan gaan en hom kan aanroep, want jy weet, hy hoor jou. Hy sê, ek hoor jou en ek sal jou red. So hy is my krag en dis al ook my dag voor kan gaan is, om al is dit in my kar, al is dit in die badkamer, al is dit waar, om net te begin en met hom te praat en te sê, Here, jy weet waar ek nou is. Jy beter my nou kom vul, kom laat my net bewus word van die teenwoordigheid by my, na by my. Amen. So ja, dit is my manier. Dankie Magda, dat jy kom kuier het en jou... fenomenale storie kon vertel het. Yes, en ek bid dat die Here jou van krag tot krag sal vat, van glory to glory. Amen, amen. En regtig mense se lewens sal aanraak en dat dit sal goed gaan met jou en jou kinders. Halleluja, dankie Here. Baie dankie Anine, ek waardeer dit. So groot. En vir julle, ek wil net die laaste ding sê, instead of wailing, start worshiping. Yes. En dis al wat ons nodig het, is die Here se teenwoordigheid. Yes. Tot 'n volgende keer. Tot ziens.